Goeienaand Fusion. Schumacher, ik mis julle dan maar baie. En ek kan nie wacht tot die keer wat ons mekaar weer kan sien nie. Maar intussen het mense my gechallenge. Ek weet nie of julle hierdie ding op Facebook gesien het nie, natuurlijk het julle. Maar dit is waar jy rou eier moet eet en waar jy suiker moet eet en daarna moet jy een of ander alkoholiese drankie gebruik. Nou ek het nie alcohol nie. Ek het nou net lemonade in my huis, so hopelik werk dit, ek het breinsuiker, so dit is daarom gezond vir my, en dan het ek een rou eier. Nou ek weet nie wat die big deal is nie, maar ek gaan dit nou maar doen. Eerste gaan ek die rou eier eet. Heerlik. Nou die suiker. En die lemonade om het mee weg te spoel. Ek weet nie wat die big deal is nie. En ek gaan niemand van julle challenge om het te doen nie. Want dit is nie regtig 'n challenge nie. Vanaand wil ek bietjie met julle gesels oor wat om te doen in 'n krisistyd. Nou ons is op lockdown. En ek weet van 'n ou in die Bybel wat ook op lockdown was. Maar sy lockdown was nie so lekker soos ons sinne nie. As ek nou sê, sy lockdown is nie lekker nie en ons sinne is lekker, bedoel ek, hierdie ou het nie by die huis gesit in DSTV, baie van julle weet nie wat DSTV is nie, Netflix. Hierdie ou was nie by die huis besig om Netflix te kyk nie. Hy was gemartel en toe was hy op lockdown gesit. En ons praat natuurlijk van Paulus. En Paulus het 'n paar briewe geskryf terwyl hy in die tronk was op lockdown. En nou, wat die ergste van Paulus se dinge was, is Paulus was nie in die tronk gewees omdat hy 'n skelm was nie. Paulus het was nie in die tronk omdat hy iets verkeerd gedoen het nie. Nee, inteendeel, hy het die evangelie verkondig en as gevolg van die evangelie wat hy verkondig het, is hy in die tronk. En is hy gemartel daarvoor. En soms was hierdie ouens so geslaan dat hulle klere soms so deel van hulle vlees geword het. En sorry, dis die paaseier wat nog in my mond is. Maar in elk geval, en Paulus was een van hierdie ouens wat in die tronk was in een van hierdie briewe wat hy geskryf het terwyl hy in die tronk was, was vir 'n gemeente met die naam Filippi, of die gemeente van die Filippense, en hy het hierdie boek aan die Filippense geskryf, of hierdie brief geskryf, om vir hulle moed in te praat. Hy praat hulle moed in, hy is op lockdown, hy is gemartel, hy is in die tronk, maar hy bemoedig hulle. Ek meen, wat sou ek en jy gedoen het, miskien as ons in die tronk was, nie omdat ons goeie goed gedoen het nie, maar omdat ons die evangelie verkondig, of nie omdat ons slegte goed gedoen het nie, nie omdat ons misdadigers was nie, maar ons het goeie goed gedoen, ons het vir die Here gewerk. Ek kan myself net indink, ek weet nie, ek kan nie sê nie, want ek was nog nie in daardie posisie nie, maar dalk sou ek gesê, as ek vir Fusion 'n brief geskryf het, beste Fusion, dit gaan nie goed met my nie, ek sit hier in die tronk, ek is onskuldig, ek weet nie of die Here mee bestaan nie, ek bid, maar hy antwoord my nie. Ek vra hom om my te help, maar hy help my nie. Of miskien sou ek anders gesê, nou, sou ek gesê, Fusion, ek is in die tronk, ek is onskuldig. Hierdie godshaters het my gevang, en ek wil hê julle moet my hier kom uitbreek, ek wil hê julle moet roer in die hand neem, en julle moet my kom red. Ek weet nie wat sou my reaksie gewees het nie. Miskien sou jy ook 'n reaksie gegee het, miskien sou jy moed opgegee het, miskien sou jy gesê het, is dit die moeite werd om die Here te dien of wat ook al. Maar dis nie wat Paulus gedoen het nie. En vanaand se boodskap is wat om te doen in 'n tyd van krisis. Wat om te doen wanneer jy 'n krisistyd het? En kom ons kyk wat skryf Paulus. Paulus skryf hier in Filippense 4 vers 4 sê hy: "Verbly julle altyd in die Here." En ek is seker daai Filippense het
die brief gelees en gesê, huh? Hy het seker 'n spelfout gemaak hierso. Verbly julle, hy sit in die tronk en hy sê, ons moet ons verbly. Verbly julle altyd in die Here. En net om seker te maak dat hulle het nie dink hy het 'n spelfout gemaak nie, sê hy, ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Partykeer is van ons Christene die suurste ouens op hierdie planeet. Partykeer lyk het vir ons asof die enigste hoop wat ons het die ashoop is. Terwyl Paulus sê, laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. En ek weet van ons jong mense dink altyd dis ou lyk nie cool as jy vriendelik lyk nie. Ek meen ek het al ouens gesien wat nie lag nie, dan dink hulle lyk cool. Dis nodig dat ons vriendelik sal wees in tye van krisis. In tye van nood. Paulus sê, laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Dan sê hy, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. Onthou, God is ons Vader. Hy voorsien vir ons. Nou, hier is 'n belangrike beginsel wat ek vanaand wil hê, jy moet snap. En as jy dit gaan toepas, gaan jy alreeds 'n groot deel van jou geveg wen. En dit is om nie te worry nie. Jy weet, ons hoor daai liedjie Don't Worry Be Happy, maar eintlik is die woorde verkeerd. Eintlik moet hulle sing, don't worry, be happy. Nee, dis nie wat hulle moet sing nie. Hulle moet sing, don't worry, keep praying. Dis wat hulle moet sing. Hoekom? Want die Bybel sê, in plaas daarvan dat ons worry, bid. Jy sien, worry werk nie. As worry kon werk, dan sou die Here nie 365 keer in die Bybel gesê het, jy moet nie worry nie. 365 keer, een vir elke dag, sê hy, moenie worry nie, wees oor niks besorg nie. Werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Jy sien, as die Here 365 keer vir jou sê, jy moenie iets doen nie, en jy doen dit, dan is dit eintlik 'n sonde. En worry werk nie. Die Bybel sê, wie kan een el by sy lengte voeg, deur om te bekommer oor iets? Dit werk nie. Maar weet julle wat werk? Gebed werk. Jakobus sê, die gebed van 'n regverdige dra groot krag. Daarom, in plaas daarvan dat jy die tyd spandeer vir iets wat nie werk nie, doen iets in daardie tyd wat werk. En gebed werk. En hoor hierdie amazing belofte wat die Here sê. Hy sê, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, dit wat ons nie kan verstaan nie, ons kan dit nie verstaan nie, want hoe kan ons vrede van God hê in hierdie tyd, wat ons so die mekaar is, en wat ons, wat alles so moeilik lyk, en die krisis wat ons beleef, die ding wat ons eintlik veronderstel is, om ons in die nagte wakker te hou, en nou het ons vrede van God in ons hart. Hy sê, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, ons kan dit nie verstaan nie, dis bo ons verstand, sal julle harte en julle sinne bewaar. Dit sal keer dat ons nie hartseer word nie, of depressief word nie, en dit sal keer dat ons nie crazy raak nie. Wie van julle was al in 'n krisis situasie, wat jy of so depressief raak, of jy voel jy kan crazy raak, jy is besig om van jou kop af te gaan. Die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal ons harte en ons sinne bewaar in Christus Jesus. Dan sê hy verder, broeders, en dis vir die susters ook, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deug en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Dis belangrik dat ons gedagtes
in lijn met God sal kry. Dis die type dinge waaraan God dink. Wat dink ons? Ons dink baie negatieve goed. Ons gedagtes word vervul met perverse goeders en negatieve goeders. Ek meen, ek weet wat baie mense dink, want ek sien dit op Facebook. Ek het al op 'n stadium gedink, sjoe, was ons mense nog altyd so, of het hulle nou maar net so geraak van dat hulle Facebook het, of was hulle nog maar altyd so, en nou vind ons het maar net uit, omdat hulle op Facebook is. Maar waarvan die hart van vol is, loop die mond van oor. En daarom, God sê, kry jou gedagtes in lyn met myne, want God dink nie negatieve gedagtes nie. God is positief. Hoe weet ek dit? God dink nie aan siekte nie, hy dink aan genesing. God dink nie aan verslawing nie, hy dink aan verlossing. God dink aan bevryding. God dink aan voorsiening, nie 'n tekort nie. God dink aan oorwinning, nie 'n nederlaag nie. En vanaand wil ek jou aanmoedig, kry jou gedagtes in lyn met God se. So nommer 1, laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Verbly jou in die Here. Onthou, die blydskap in die Here is ons beskutting, dit beskerm ons. Verbly jou in die Here. Wees oor niks besorg nie. In plaas van worry bid. En kry jou gedagtes in lyn met God. En die laaste ene, nommer 5. So nommer 1, verbly jou in die Here, blydskap van die Here is jou beskutting. Nommer 2, laat jou vriendelikheid aan alle mense bekend word. Nommer 3, wees oor niks besorg nie, in plaas van worry, bid. Kry jou gedagtes in lyn met God. En dan laastens, en wat julle geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, doen dit. Met ander woorde, alles wat julle by Fusion geleer het, reg oor die jare, alles wat julle, elke boodskap wat julle gehoor het, alles wat julle getrein is in die tyd wat julle by Fusion was so ver, en ook in die kerk, elke woord van die Here wat jy gekry het, dit wat jy in die Bybel gelees het, dit wat jy van God ontvang het, die woord wat in jou gedeel is, maak jy saak op watse manier nie, deur praise and worship, deur die Bybel te lees, deur preke te luister, deur alles wat jy by Fusion geleer het, doen dit. Leef dit uit. Moenie net dit leer in net notaboekies. Ek het baie notaboekies. Maar dit moet hier in my hart inkom en ek moet dit begin doen. En die oomblik wanneer jy dit begin doen, dan kom jy agter jou krisis is nie so groot soos krisisse wat ander mense het nie. En hoor wat s'ie belofte, onthou nou, as ons die eerste 3 dinge doen, verbly julle altyd in die Here, laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word, wees so niks besorg nie, dan sal, in plaas van worry bid, dan sê hy hierso, die vrede van God sal met julle wees. Nou sê hy, kry jou gedagtes in lyn met God, en dit wat julle geleer het, doen dit, en hoor hierdie belofte, en die God van vrede sal met julle wees. Die Vader sal met ons wees. Die Vader sal met ons wees. Ek sê dit vir jou, dit is gegarandee, want God lieg nie. God is nie mens dat hy kan lieg nie. Ek en jy is mens, ons lieg vir mekaar. Weet jy hoe amazing is dit? Ek het 'n groen hemp aan. Ek weet nie of julle kan sien op die, in hierdie lig nie. Maar ek kan sê hierdie is 'n wit hemp. Ek kan lieg. God kan dit nie doen nie. God is nie mens dat hy kan lieg nie. Wanneer God sê, hierdie is 'n wit hemp, dan word hierdie hemp dit wat God gesê dit gaan wees. God kan nie lieg nie. En hier het hy vir ons 2 beloftes. As ons verbly in die Here, ons vriendelikheid aan almal laat bekend word, en in plaas van worry bid, sal die vrede van God met ons wees, en dit sal keer dat ons nie crazy raak en depressief raak nie. En as ons gedagtes in lyn met God kry, en ons doen dit wat ons geleer het, sal die God van vrede met ons wees. Is dit nie amazing nie?
O, die Here is goed voor ons. Die Vader is een goeie Vader. God is een goeie God. En ek wil jou aanmoedig om hom te soek in hierdie tyd. Misschien sit jy vanavond in lockdown. Wel, ons sit in lockdown. Maar misschien voel jy ook asof jy in een geestelike tronk is. Misschien sit jy in een crisis. Misschien weet jy nie waar gaan jou hulp vandaan kom nie. Jou hulp kom van die Here wat hemel en aarde geskaap het. En ek wil jou aanmoedig vanavond om God vast te gryp in hierdie tyd en hierdie stappe te volg. Ek onthou, een keer, ek het hierdie boodskap al gepreek in ander gemeentes en ek het dit opgeneem op een type ding wat soos een CD is. Een CD is een ding wat amper soos een memory stick is. Daar is muziek op. Of preke. En ek het deur een krisis gegaan. En ek het absoluut die teenoorgestelde goed gedoen as wat ek hierso gepreek het. Maar ek was bezig om my type te luister. En skielik hoor ek myself preek. En toe ek in hierdie krisis is en ek hoor hierdie woord, toe besef ek dis my antwoord. En toe gaan doen ek dit en ek het deur daardie krisis gekom. So ek wil vir julle sê, ek preek vir myself ook. En ek het dit geluister en ek het die oorwinning behaal deur hierdie stappe te volg. En ek wil jou, hier is my challenge. My challenge aan jou is nie om rou eier te eet nie. My challenge aan jou is, doen hierdie ding en ek waarborg jou, jy sal deur jou krisis kom. Kom ek bid saam met julle. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanavond om die woord kan sit. En Here, ek bid dat u elkeen wat na hierdie video sal kyk, elkeen wat na hierdie video kyk sal help in hulle krisis. Here, help hulle, red hulle. En ek bid, Here, dat u hulle sal herinner aan hierdie woord wat ek vanavond gebring het. En Here, dat u beloftes en vervulling sal kom in hulle lewe. Help elkeen wat in hierdie krisis is. Help elkeen wat in 'n situasie is wat hulle nie kan hanteer nie. Ek bid, Here, dat U hulle sal uithelp. Maar Here, dat U hulle sal bewus maak van die hulp en die teenwoordigheid ook. En dat hulle U sal leer ken in hierdie krisis. En dat hulle gedagtes in lyn met U sal wees. En Here, dat U vir hulle die oplossing sal gee. Want Here, U woord beloof. Geen versoeking het ons aangegryp behalwe die van 'n mens nie. En God sal nie toelaat dat ons bo ons kragte versoek word nie, en saam met die versoeking gee jy ook die uitkoms. U woord sê, Here, dat u sal nie toelaat dat ons bo ons kragte versoek word nie. En ek bid, Here, dat u ons vanaand sal deerdra in elke krisis wat ons kan beleef. In Jesus naam. Here, ek bid, as al enigiemand is wat u nie ken nie, dat u hulle sal oortuig met die Heilige Gees, Here, dat die Heilige Gees hulle sal oortuig om hulle lewens vir u te gee. Here, dat U hulle sal vergewe en sal was met die kosbare bloed. En Here, dat U die koning in hulle lewens sal word. En Here, dat U hulle sal aanneem as U kinders. En dat die Heilige Gees hulle leermeester sal wees. Hoe om U te dien en hoe om te funksioneer in die koninkryk. Here, dankie dat ons mekaar nog in ons lewens kan hê. Alhoewel ons nie by mekaar kan uitkom nie, Here. Dankie dat ons nog steeds in gees by mekaar is. En ek bid, Here, dat U elkeen sal seën. Elkeen van Fusion sal seën. Elkeen wat na hierdie video kyk sal seën. En ook in hulle elkeen se lewens sal voorsien. En hulle sal deerdra in alle omstandighede. En ons beloof en ons prys U. Want U is 'n goeie God in Jesus naam. Amen. Julle moet 'n skitterende aand verder hê. En ek hoop regtig dat julle die hele video gekyk het. Ek moet julle eindelijk vraag gevra het om sommer so op Facebook om te kyk of julle regtig die hele video gekyk het. Maar ek hoop julle het 'n skitterende week verder en ek is baie lief vir julle. Totsiens.